Baba, welkom by 'n kort boodskap van hoop. So aan die einde van 2020 wil ek vir jou 'n boodskap van hoop bring vir 2021. Voordat ons praat oor 2021 en jou verwagting vir 2021, kom ek hoor net by elkeen, wat was jou verwagting vir 2020 gewees en het jy daai verwagting behaal? Het jy daai verwagting gekry wat jy verwag het? Was dit soos dat jy dit verwag het, of was dit ongelukkig nie so gewees nie? En sien, dis 'n belangrike vraag om te vra, want wat ek en jy verwag, bepaal ons eindresultate. Die boodskap wat ek vanavond met julle elkeen wil deel, sê vir ons op die einde van die dag, die verwagting wat ons het, bepaal die resultaat wat ons gaan kry, en dit het groot invloed op die einde van die dag met wat ons uitstap, of waarin ons instap. So ons lees in Numeri 13, soos jou Bybel by jou het, gaan ons uit Numeri 13 en 14 bietjie lees, daar is 'n paar verse wat ek nou nie gaan lees, weens dit geslagregisters is, en verse is wat ongelukkig nie relevant tot en met van ons boodskap is nie. So in Numeri 13 lees ons in die eerste vers, dat die Here vir Moses gesê het, om 12 mense basies, een uit elke voorvaderlike stam, te stuur om die land Kanaan, wat die Here vir die Israeliete gee, te gaan verken. En Moses gee dan vir ons die hele geslagregister, waar hy dan 12 mense ken, of kry, om dan die land Kanaan te gaan verken. Kom ons lees so 'n bietjie wat het hulle toe gekry, toe hulle die land gaan verken het. Maar voor dit, hoor eers wat moes hulle alles, gaan verken het. So Moses het in hulle gesê en hulle gestuur om Kanaan te gaan verken en vir hulle gesê, trek deur die suidland en op na die bergwêreld toe. Bekyk die land, hoe dit is en of die mense wat daar woon sterk of swak is, min of baie is, of die land waarin hulle woon goed of sleg is en of die mense se stede oop of versterk is, of die grond vrugbaar of skraal is, of dit bome het of nie. Doen julle bes om van die land se vrugte saam te bring. Dit was in hulle ryp oes gewees, ryp druiwe tyd gewees, en so het hierdie mense wat gegaan het om die land te verken, van die druiwe en granate en vye saamgebring, as teken om te sê van hoe hierdie land is, wat hulle verwagting van hierdie land is, en wat hulle beleef en ervaar het. Ons lees dat hulle in 'n lang tyd daar was, en ons lees dat hulle 40 dae lank hierdie land gaan verken het. 40 dae het hierdie land lank gaan verken. Ons lees dit in vers 25. Jy sien, die verkenners het toe na Moses, Aaron en die hele vergadering van die Israeliete by Kades in die Paranwoestyn aangekom. Dit lees ons in vers 26 van hoofstuk 13 in Numeri. Daar het hulle aan Moses hulle en aan die hele vergadering verslag gedoen en vir hulle die vrugte van die land gewys. Kyk hier die groot vrugte. Daai druiwetros was so groot gewees, dat het twee manne gevat om dit te dra. Hulle het dit aan 'n paal vasgemaak en 'n man het voorgeloop en 'n man het agtergeloop en so het hulle hierdie druiwe granate en vye vir Moses gevat om te sê, kyk hoe mooi is hierdie land waarin ons net was. Kyk wat het ons gesien. Hier is tekens dat ons die waarheid praat. So hulle het verslag aan Moses hulle gedoen, en hulle het aan Moses gerapporteer en gesê, ons het in die land gekom waarin u ons gestuur het. Dit loop oor van melk en honing, en hier is van sy vrugte. Maar die mense wat in die land woon, hier is daai maar, dit gaan goed, maar, en hier is daai maar, maar die mense wat in die land woon is sterk, en die stede is versterk en baie groot. Ons het ook die nasate van Enak daar gesien. Die Amalekiete woon in die suidland, die Hittiete, Jebusiete en Amoriete in die bergwêreld, en die Kanaaniete by die see en langs die Jordaan. So wat hulle eintlik vir Moses sê is dat hierdie land is al reeds bewoon. Dis 'n land van melk en honing, maar hy is al reeds volop bewoon. So wat hulle eintlik sê is, daar is die plek vir ons Israeliete in hierdie land nie. Kaleb het heeltemal 'n ander siening oor hierdie hele storie gehad. Hoor wat sê Kaleb? Kaleb het egter die manne wat met Moses
gepraat het, stil gemaak en gesê, ons moet beslis optrek en die land in besit neem, want ons kan dit doen. Jy sien, Caleb het so 'n bietjie geloof gehad. Caleb het gesê, ons kan dit doen. Daar's niks wat ons keer nie. Ons moet positief wees. Jy sien, daar's nie net sleg in hierdie goed nie. Baie keer voel het vir my en vir jou, asof daar net sleg in die goed is, of anderste om, is daar ook meer waar, dat daar meer goed en sleg is, en Caleb sien dit raak, hy sien die melk en die honing raak, hy sien nie die reëse en die groot mense raak nie, maar die manne wat saam met hom gegaan het, het gesê, hoor nou, wat sê hulle, nee, ons kan nie teen daardie mense optrek nie, want hulle is sterker as ons. Die man het toe 'n slegte gerug onder die Israeliete versprei oor die land wat hulle verken het. Hulle het gesê, die land wat ons gaan verken het, is 'n land wat die lewe vir sy inwoners onmoontlik maak, en die mense wat ons daarin gesien het, is almal baie groot. Ons het daar ook die reëse gesien, die Anakiete stam van hulle af. Ons was so sprinkane in ons eie oë, en so was ons ook in hulle oë. Jy sien, hierdie mense saai nou onruste, want Jesus of die Here het eintlik vir Moses gesê, die Here het vir Moses gesê, gaan bewoon hierdie land, kyk wat hou ek vir julle voor, gaan verken hierdie land wat julle moet gaan bewoon. En hier kom hierdie mense terug, en hulle sê althans, dis nie 'n land wat ons wil binne gaan nie. Die mense en die reus is te groot en te sterk. Daardie nag het die hele volksvergadering aanhoudend gekla. Hier begin die geklaarry. Al die Israeliete was in verset teen Moses en Aaron, en die hele vergadering het vir hulle gesê, as ons maar in Egipte of in hierdie woestyn gesterf het. Lang story kort, hulle wil toe vir hulle 'n ander leier kies om terug te gaan na Egipte toe. Terug te gaan onder slawerny. Terug te gaan na die verlede wat vir hulle gemaklik was en waarmee hulle bekend was. Jy sien, hulle het nie die Here vertrou met sy belofte van Kanaan nie. Hulle het nie hulle leier Moses vertrou nie, en hulle het gesê, hulle gaan vir hulle self 'n ander leier kry, 'n beter leier wat hulle kan terugvat, net daai treekie kan teruggee en kan sê, weet jy, ons sien nie kans vir dit wat voor lê nie. Dalk is jy iemand wat sê, ek sien nie kans vir die uitdagings wat voor lê nie, en jy wil ook eerder maar teruggaan. Maar dit wat voor jou lê, dit wat voor ons lê, is baie, baie beter as dit wat agter ons is. Hulle het dit nie besef nie, hulle het in die probleme vasgekyk. Jy sien, 2021 gaan baie, baie beter wees as 2020, as jy dit glo. As jy net in die probleme vaskyk, gaan 2021 'n jaar van probleme wees, maar as jy in die melk en die honing vaskyk, dan gaan dit 'n jaar van melk en honing wees. Ek wil vir julle verder lees, en van Josua en Caleb vertel, wat saam met hulle die land verken het, en hulle het vir die hele vergadering van Israeliete gesê, die land wat ons gaan verken het, is 'n buitengewone goeie land. Die jaar wat voor jou lê, gaan 'n buitengewone goeie jaar wees. Hoor wat sê hulle verder, as die Here ons goedgesind is, sal hy ons na hierdie land toe bring en dit aan ons gee, 'n land wat oorloop van melk en honing. In Numeri 14 vers 9 lees ons verder, julle moet nie net teen die Here in opstand kom nie, moet ook nie vir die mense van die land bang wees nie, moenie bang wees nie. Hoor verder, want ons sal hulle maklik verslaan. Hulle gode sal hulle nie kan beskerm nie. Die Here is by ons, moenie vir hulle bang wees nie. Hoor mooiste, ongelukkig was Josua en Caleb toe gedreig en gesê, julle praat nonsens, julle is besig om oproer te maak, en die meeste was teen hulle gewees. Jy sien, ons het hierdie mense wat vir ons ook sê, dat ons moenie die positiewe raak sien nie. Kom ons kyk in die negatiewe vas. Ons moet eerder soos Josua en Caleb wees, wat in die melk en die honing vas kyk. Ons moenie bang wees nie, en ons moet dieselfde houding hê
van as die Here ons goedgesind is, sal hy dit aan ons gee. En sal ons daardie uitdagings oorkom. Jy sien, ons moet nie bang wees vir die reëse wat voor ons staan nie, want as die Here ons goedgesind is, sal ons al daardie uitdagings oorkom. Ek wil graag hierdie boodskap aan julle elkeen rig om te sê dat 2021 gaan nie 'n jaar sonder uitdagings wees nie. Met COVID wat ons in die gesig staar, met 'n land wat bekommerd is oor finansies, bekommerd is oor haar mense, gaan 2021 nie 'n jaar wees sonder sy uitdagings nie. Maar ons moet nie in die uitdagings vaskyk nie. Ons moet eerder vaskyk in dit wat ons uit 2021 kan neem, wat vir my en vir jou goed gaan wees. Ons moet in ons verwagtinge vaskyk. Ons moet daaraan vashou. Ons moet aan die Here vashou, aan sy belofte, dat hy sê, maar alles wat ek vir jou wil hê, en alles wat ek vir jou droom, is dat alles die goede vir jou sal meewerk. Dit lees ons ook in Romeine 8 vers 28, dat alles wat ek en jy aanpak en gaan kry, kom van die Here af, want sy wil en sy droom is, dat ek en jy alles sal kry, wat vir my en vir jou ten goede uitmeewerk. Mag 2021 jaar wees, waar alles vir jou uitwerk. Mag jy daai reëse verslaan, mag jy oor hulle oorkom, en gaan lees die verhaal verder, en gaan sien hoe die Here met Caleb en met Josua was. Ek en jy kan hierdie jaar ingaan met nuwe hoop, en ons hoop sal ons nie ontneem word nie. Ons hoop kan nie van ons weggeneem word, wanneer ons ons vertroue op die Here stel nie. Ek wil net hierdie kort boodskap aan julle gerig het om te sê, stel jou hoop aan die Here, vertrou op hom, en kyk in die melk en die honing, in die seëninge wat 2021 vir ons elkeen gaan bring, in vas. Vergeet van die reëse, vergeet van die uitdagings, vergeet van COVID, doen wat jy moet doen, maar vergeet van die reëse en die uitdagings, en vertrou die Here daarmee, hou jy aan die Here vas, want hy sal jou en my goedgesind wees. Hierdie boodskap is vir julle elkeen, dit is my wens, dat die Here vir julle elkeen goedgesind sal wees, en dat julle die melk en die honing sal raak sien. Daar waar jy is, wil ek graag die geleentheid neem, om vir jou gebed te doen. Ek wil graag vir jou bid. So jy kan net 'n oomblik neem, stil word, as jy dalk tussen mense is, raak net rustig, en dan kom ons bid net saam. En ons vra die Here om sy seën oor ons uit te stort, en dat hy ons goed sal wees, en goedgesind sal wees met 2021. En laat ons nie teruggaan na 2020 toe nie, soos dat die Israeliete wou nie, maar dat ons vorentoe gaan en vorentoe kyk en ons hoop op die Here gevestig hou. In Psalm 143 lees ons dat hy ons die weg gaan wys, want ons hoop is op hom. Gaan lees dit verder. Kom ons vertrou die Here vir 'n suksesvolle jaar, vir 'n jaar waarin ons hoop nie van ons ontneem sal word nie. En laat ons hierdie jaar positief binne gaan, en so ook sal ons die resultate kry en positief uitgaan. Kom ons bid net saam. Papa Vader, dit is 'n groot, groot voorreg om te weet dat U ons goedgesind sal wees met 2021. Here, help ons om die Here te vertrou en Here nie op U te twyfel nie. Here, maar op U staat te maak. Here, U het toe vir Caleb en vir Josua gesê, hoekom onderskat die Egiptenare my so? Here, het aan Moses gesê, oor wanneer gaan hierdie volk ophou kla? Here, mag ons nie net kla en in die negatiewe vaskyk nie, maar mag ons in die melk en die honing vaskyk, mag ons die druiwe trosse saambring, saam met ons dra, die tekens van die verlede dat U nog altyd uitweg gebring het, saam met ons sal neem. En mag ons hierdie jaar wat vir ons voorlê met nuwe hoop sal binnegaan en weet, U sal ons elkeen goedgesind sal wees. Ons vertrou U daarvoor en ons bid ook vir elkeen wat nou luister en na hierdie video kyk, dat U met hulle elkeen sal wees. Here, dat U vir elkeen goedgesind sal wees en dat U hulle sal help met alle uitdagings, met alle challenges wat hulle het en Here hulle daarmee sal help om daardeur sal kom. Dat hulle vertroue, hulle hoop en hulle fokus
op u sal plaas en mag hulle nie teleurgesteld wees nie, maar die resultate van hulle vertroue sal kry, geloof sal hê en sal weet u is 'n God wat werklik voorsien en u kom elke belofte wat u maak na. En ons glo dit, ons vertrou dit, ons bely dit in Jesus se naam. Amen.